Een stilte het oor die vergadering gedaal, uit No Outspan deur Denise Rits. Die parlement sou die volgende ochtend, een saterdag, geopen het, en recht deur die vrijdag was daar een gedempte opwinding. Lede het in klompies in die voortportaal rondgestaan en die situatie geestdriftig bespreek. Niemand het geweet wat die eerste minister van plan was om te doen nie, want hij was so swygsaam soos 'n Sphinx. 10:30 saterdagochtend, toe die speaker opgestaan het, was elkeen op sy plek. Dadelijk na die openingsgebede was een hele aantal van die lede op die been, en hulle daarop aangedring dat die regering moes sê wat hulle van plan was om te doen. Dit was een buitengewone situasie. Die kabinet het uit 13 ministers bestaan, van wie generaal Smuts en een verdere 6 van die vorige ou Suid-Afrikaanse partijlede was, en so het ons dus een meerderheid van 1 gehad. Generaal Herzog kon die aangeleentheid toe nie langer ontwijk nie, en hy het bleek en gespanne opgestaan. Hy het gesê, die enigste bezigheid van die huis op die openingsdag was om formeel kennis te gee van een wet wat die senaatsitting sou verleng, en daarom sou hy op maandagochtend een verklaring uitreik. Met ons dus nog steeds in die duister, het die sitting verdaag. Ons het later een kennisgeving ontvang van een kabinetsvergadering, wat om 3:00 daardie middag by Grote Skuur sou plaasvind. Dit is die geskiedkundige woning wat deur meneer Cecil Rhodes aan die toekomstige eerste ministers van die Unie bemaak is. Hy het dit gedurende die Anglo-Boereoorlog gedoen, toe die waarskynlikheid dat daar ooit een Unie van Suid-Afrika sou wees, heel vergesog gelyk het. Ek kan onthou hoe ek in 1902 as 'n jong knaap onder generaal Smuts in die veld diens gedoen het. Daar het ons destijds toe woord ontvang dat meneer Rhodes gesterf het, en ook het ons gehoor van die vreemde voorwaarde wat in sy testament bevat was. Ons het die nuus met hoonende gelag aangehoor. Dit het soos 'n bittere bespotting gelyk dat hierdie Engelsman van 'n verenigde Suid-Afrika en 'n eerste minister kom praat, terwyl ons nog steeds mekaar aan die keel gegryp het. As enige iemand in daardie dae so lank gelede sou gewaag het om my te vertel dat ek eendag daardie selde gebou as 'n kabinetsminister van die Unie sou binnegaan, en dat ek daar sou praat ten gunste daarvan om aan Engelandse kant die wapen op te neem, sou ek gedink het dat hy krankzinnig was. Maar dit was wel die geval. Met generaal Smuts as my leier het ek in die daarop volgende jare vooruitgegaan. Ek en hy en duisende ander Suid-Afrikaners van Hollandse afkoms het gesien en ervaar hoe regverdig die Britte ons behandel het. Hulle het ons land beset, maar dit met Natal en die Kaap op die koop toe teruggegee. Ons het groter vryheid en sekuriteit geniet as wat ons onder ons eie republieke beleef het, en ons het gesien dat ons enigste hoop op oorlewing as 'n vrye nasie binne die Statebond sou wees. En so het ons dus die samekoms by Grote Skuur bygewoon, vasbeslote dat Suid-Afrika weer eens sy regmatige plig teen Duitse gewelddadigheid sou verrig. Dit was 'n gewigtige geleentheid. Ek was die eerste een wat opgedaag het, en ek het die ander ministers sien aankom. Elke kar was versier met die geborduurde wimpel van die Unie. Ons is na een ontvangskamer begelei, waar daar kostbare muurbehangsels was, met Chinese vase
en verniste meubels in die vertrekke. Generaal Herzog het ons ingewag. Van die begin af was dit duidelijk dat hij ons daar wou gehad het, nie om met ons te beraadslag nie, maar eerder dat ons sy opdragte moes ontvang. Hy het heen en weer oor die mat bedekte vloer geloop, en toe vir 3 ure sonder ophou gepraat. Hy het die bitterheid van die Anglo-Boereoorlog geroep, en met opgehemelde toon gepraat oor hoe die Britte ons verneder het, en die reuse reconstructiewerk waarmee Hitler bezig was. Die toespraak het daarop neergekom, dat Suid-Afrika neutraal behoort te bly. As Hitler die oorlog wen, sou hy ons nie treiter nie, en as die Britte seevier, sou ons in elk geval veilig wees. Dit was reeds amper donker, toe hy klaargemaak het, en daar is besluit om tot die volgende middag te verdaag. Ek en generaal Smuts en die 5 ministers wat ons ondersteun het, het daardie aand besluit dat, as generaal Herzog se aandring op neutraliteit, ons teen hom sou besluit, en sou aandring dat die huis daaroor moes stem. Die kabinetsvergadering op die sonndagmiddag was 'n herhaling van die vorige een. Weereens het generaal Herzog ons toegespreek met 'n eindelose vierige orasie, en dit het lank geneem voordat generaal Smuts 'n kans gegun was om sy beskouing te gee. Hy het begin deur te sê dat die besluit waartoe hy gekom het, die ernstigste was wat hy in sy hele lewe geneem het. Hy het daarop gesê hoekom Suid-Afrika die empire moes ondersteun en oorlog teen Duitsland moes verklaar. Generaal Herzog het hom nou en dan in die rede geval, maar almal was bewus van die gewigtige verantwoordelikheid wat op hulle skouers gerus het, en die besprekings was deurgaans betaamlik. Toe generaal Smuts uiteindelik aangekondig het dat hy van plan was om die huis tot stemming te laat oorgaan, het daar 'n stilte oor die vergadering gedaal. Want ons het geweet dat dit die verbrokkeling van die regering sou beteken, en dat die toekoms baie duistere dinge sou inhou. Dit was ek wat uiteindelik die konferensie tot 'n einde gebring het. Ek het my mening gelig oor waarom ons in die oorlog betrokke moes raak. Ek het toe opgestaan en aan generaal Herzog gesê: "Meneer, dit is baie duidelik dat ons die skeiding van die weë bereik het. Die van ons wat neutraliteit teenstaan, kan nie langer saam met u in die kabinet dien nie. Daarom is hierdie ons laaste vergadering as mede-kollegas. Ek wil u graag bedank vir die hoflikheid wat u voortdurend aan ons betoon het, terwyl ons onder u gedien het, en ek hoop dat die persoonlike vriendskapsbande wat hier gesmee is, ongeskonde na hierdie gebeurtenis sal bly." Hierna het almal opgestaan, en 'n butler het dorslessers ingebring, wat almal geniet het. Ons het hande geskud, en wat miskien tot hede die mees kritiese kabinetsvergadering in Suid-Afrika was, is beëindig.